Goeienaand, ek is Johan Bester van Pretoria Noorderlig Gemeente. Hartlik welkom by ons kuier vanaand rondom die Bybel. Ons gaan vanaand bietjie kuier rondom Jesaja 40 vanaf vers 25 tot 31. Met wie kan julle my vergelyk? Wie is soos ek? Vra die Heilige. Kyk op na die hemel. Wie het die sterre geskep? Hy wat die hemelse leer laat uittrek in hulle volle getal. Dis hy wat hulle elkeen gemaak het. Met sy groot krag, sy groot mag, sorg hy dat geen een van hulle ontbreek nie. Waarom sê jy dan Jakob? Waarom kla jy Israel? Die Here sien my nie raak wat van my word nie. My reg gaan by God verby. Weet julle dan nie? Het julle nog nie gehoor nie? Die Here is die ewige God, die skepper van die hele aarde. Hy word nie moeg nie, hy raak nie afgemat nie, en sy insig is ondeurgrondelik. Hy gee die vermoeides krag, hy versterk die wat nie meer kan nie. Selfs jong manne word moeg en raak afgemat. Selfs manne in hulle vleer struikel en val. Maar die wat op die Here vertrou, kry nuwe krag. Hulle vlieg met arendsvlerke, hulle hardloop en word nie moeg nie. Hulle loop en raak nie afgemat nie. Nou medegeloofsreisigers, weet nie van jou nie, maar ek het nogal uitgesien na 2021. Maar dit lyk nou vir my dat dit ook 'n baie moeilike jaar gaan wees, wat baie hoë eise aan ons gaan stel en reeds hoë eise aan ons stel. En ons moet maar aan hierdie eise voldoen. En as 'n mens so aan hierdie jaar dink wat voorlê en al die uitdagings, dan kom vers 27 by ons op. Die Here sien nie raak wat van my word nie. My reg gaan by God verby. Hierdie druk en eise van die lewe het geweldige gevolge in ons lewe, soos ook in die tyd van Jesaja. Ons raak moeg vir die lewe. Selfs jong mense in die vleur van hulle lewe is reeds lewensmoeg en afgemat. Ons leef in 'n tyd wat gekenmerk word deur geestelike moegheid en uitputting is aan die orde van die dag. Daarom dat mense God so vinnig beskuldig van afwesigheid. Want elkeen van ons het 'n intense verlange na gemoedsrus. Ons begeer om weg te breek van die suigtekrag van die wêreld met al sy uitdagings, die pyn en die swaar kry en selfs die dood. Jesaja 40 kom sê vanaand vir ons, daar is hoop. Soos vers 31 dit bevestig. Die wat op die Here vertrou, kry nuwe krag sodat hulle met arendsvlerke kan vlieg. Hardloop sonder om moeg te word, loop sonder om afgemat te word. Kom ons let op 'n paar van hierdie kenmerke van hierdie lewe wat God vir jou en vir my wil gee. Dit is 'n lewe van geloof en vertroue. Deur op God te vertrou en in hom te glo, kan ons krag ontvang om los te kom van die wêreldse dinge. En ons kan nou reeds iets ervaar van die geluk en die heerlikheid wat Jesus Christus vir ons bewerk het. Dit is 'n nuwe lewe waar ons heeltemal nuut is. Ons gedagtes word op nuwe dinge gerig. Volgens Kolossense 3 vers 2 is dit gerig op die dinge daarbo en nie op die dinge van die aarde nie. Jesus volgelinge is mense wat in die wêreld is, maar nie van die wêreld nie. Dis 'n lewe van geloofsgehoorsaamheid. Dit beteken 'n lewe waarin daarin geloof, gebed en dankbaarheid geleef word.
Paulus het hier die woorde van Jesaja ter harte geneem, want hy het geweet, een mens word nie moeg as jy op die Heere God vertrouw nie. Inteendeel, in Filippense 4 vers 13 belei hy, ek is tot alles in staat deur hom wat vir my die krag gee. Ek weet nie van jou nie, maar dit gee my som 'n nuwe moed om te weet dat te midde van die onsekere tye waarin ons leef, te midde van al hierdie uitdagings en die aanvalle op ons lewe, daar nog steeds vir ons die belofte van God se vernuwende krag is. Maar ten spyte van hierdie belofte en ons hoë lewenspyl, is daar nog mense wat lewensmoeg, onbetrokke en geestelik arm is. Selfs in ons geloofsgemeenskap sit mense wat aan geestelike armoede ly. Geen wonder dat so baie mense wil moed opgee nie. Maar ons mag ten spyte van ons omstandighede nie moeg word. Want Jesus Christus het alles vir ons kom nuut maak. Ook ons daaglikse routine is omskep sodat ons kan leef in diens van die Here van die kerk, Jesus Christus. Maar ek kan nie help om te wonder, waarom ervaar ek dan nie hierdie belofte as waar in my lewe nie? Die enigste afleiding is dat ons soos Israel destyds ver van God af leef. Ons lewe nie meer in 'n lewende verhouding met die Here God nie. Ons maak nie tyd om hom te ontmoet nie. Ons het toeskouers in die geloof geword. Ons is nie aldag deel van 'n geloofsgemeenskap nie. En daarom sal julle met my saamstem dat dit nie so kan aangaan nie. Want dan sal God se beloftes nooit in der ewigheid vir ons waar word nie. Die Bybel is baie duidelik en leer. Ons moet ophou om te lewe soos ons vroeër gelewe het. Ons moet breek met die ou lewe. Ons moet word wat ons reeds in Christus is. Verloste kinders van God. Ons moet die nuwe lewe deur Jesus Christus leef. Want Jesus het tog immers gekom sodat ons die lewe in oorvloed kan hê. Daarom eis die Here God van dat ons hom alleen sal vertrou. En daarom moet die vrug van die Heilige Gees in elkeen van ons se lewe sigbaar word. Wanneer ons weer dink die Here sien ons nie raak nie en sy beloftes word nie in ons lewe vervul nie, moet ons onthou. God se beloftes in ons lewens sal bewaarheid word as ons hom ten volle alleen vertrou. Dan sal ons die krag ontvang om ons lewe in gehoorsaamheid aan hom te leef. Onthou, wie op die Here God vertrou, word deur God self vir die lewe toegerus. En hy sal nie moeg word om in God se diens te staan nie. Wat meer is, so 'n mens sal nie moeg word vir die lewe nie. Daar is maar net een God op wie ons kan vertrou. En hy sal vir ons die krag gee om die ware vreugde in die lewe te vind. Maak nie saak hoe groot die eise en die uitdagings en wat ons omstandighede is nie. Maar dan kan ek en jy nie ver van hom af lewe nie. Ons moet dan by hom, sy woord en sy geloofsgemeenskap betrokke raak. Die Heilige Gees alleen kan jou en my tot so 'n lewe aanspoor. Kom ons aanvaar God se beloftes en ek en jy maak tyd om hom te ontmoet. Kom ons bid saam.
Ons trouwe Vader, Heere, baie dankie vir hierdie wonderlike woord en die versekering dat U ons raak sien, dat U ons ken, ja, U ken ons by die naam, en dat U ons vir ons wil nuwe krag gee, sodat ons met arendsvlerke kan vlieg, dat ons kan hardloop en nooit moeg word nie, dat ons kan loop en nie afgemat word nie. Heere God, U ken ons, U weet van ons uitdagings. U weet dat ons so moedeloos kan raak op party tye. Kom nou deur die Gees in elkeen van ons se lewe in en maak ons lewe nuut en laat ons die nuwe lewe in Christus leef. Ons bid dit met danksegging in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat jy vanaand ingeskakel het en ontmoet God en ontvang daar die nuwe krag wat jou nie sal laat moeg word nie. Lekker aand vir jou en dankie dat jy saam gekyk en geluister het en reageer gerus en lewer kommentaar.